Baie welkom bij Sabbat School Les. Mijn naam is David Keen en ik is vandaag jullie gastheer. Dit is vandaag ons laatste les wat ons gaan bespreken als paneel van hierdie kwartaal van 2019. Ons is nu bij les 13. Ons wil vir julle elke dankie sê wat ons hierdie kwartaal geondersteun het deur saam met ons te kyk en die wat ingeskryf of gesubscribe het, die van julle wat nog nie gedoen het nie, kyk daaronder, is daar subscribe knoppie en wanneer jy hom druk gaan daar 'n klokkie in die rechterkant van hom wees, klik daar ook op, dit gaan vir jou sê dan elke keer wanneer ons die volgende les opsit, gaan jy een notificatie kry, een sekere anglicis daar nie, notification kry. Weer eens baie baie dankie, ons is ook het een paar uitdagings, ons het nie die korrekte kameras, belichting en sovoorts nie, en die computer wat ons gebruik om die edit werk te doen is een bietjie klein en het vat verskriklik lang en ons is in die proces om fondse in te samel om hierdie projek sterker te maak. As jy belangstel om ons te ondersteun, kyk gerus, ons webtuiste wys nou hier onder, sabbatskoolles.weebly.com. Gaan daar so na die contact ons gedeelte toe en skryf ons en sê jy stel belang om ons te ondersteun en ons sal al die informatie stuur wat nodig is. Voordat ons enigszins verder gaan met die les 13, gaan ons net vra dat Rian vir ons asseblief een gebed doen. Kom ons sluit ons oor. Onse diebare en almagtige God en hemelse Vader, Here, ons kan nie die woord bestudeer sonder die leiding van die Heilige Gees. Ons kan nie voor die troon van genade verskyn as ons nog sonde in ons het. En daarom kom ons in die eerste plek en ons vra, Here, vergewe ons ons skulde. Delg ons oortredinge uit, Vader, en verwyder alles wat skeiding bring tussen ons en U. Seën ons dan ook nou met hierdie opname, seën ons, Here, met hierdie les spreek tot ons deur die Heilige Gees en ook die kykers wat hier aan deelneem, Here, dat hulle daarby sal baat vind en dat ons dit wat ons hier ontvang kan uitvat en gaan deel in die wêreld daar buite. Ons vra dit nie omdat ons dit enigszins verdien nie, maar uit genade alleen in die wonderlike naam van ons Verlosser en Koning Jesus Christus. Amen. Amen. Dit bring ons dan by les 13, leiers in Israel. Nou hierdie kwartaal het ons gekyk en gesien waar ons na die leierskap gekyk het van Esdra en Nehemia. En soos het ons gekyk het na die leierskap van Esdra en Nehemia, het ons gevind dat een van die groot middelpunte was hulle verhouding met God gewees. Dat hierdie manne was wat vasgehou aan God en 'n begeerte gehad het om God se wil vir hulle lewens uit te leef. Nou, Rian, Mariki, hulle sê hier, so hierdie week gaan ons na voorbeelde van leierskap in die Bybel kyk. En dit sluit ook natuurlijk nou vir Esdra en Nehemia in. Maar ons gaan ook na ander Bybelfigure kyk. En alhoewel hierdie les vir leiers is, mag van ons miskien dink ons is nie leiers nie. Maar ek het geen leierskap in die kerk of enige iets nie. Die feit van die saak is, elkeen van ons het een of ander leierskaprol in ons lewens. Iewester het ons 'n seggenskap of 'n invloed, nie seggenskap nie, 'n invloed oor iemand anderster. Die lesie sê hierso, jy mag miskien jouself nie as 'n leier op hierdie stadium van jou lewe sien nie, maar ons allemaal het 'n invloed op sommige mense. Daarom is die lesse op allemaal van toepassing. So asseblief, kykers, moenie dink dat hierdie lesie is nie vir u bedoel nie, dis vir allemaal bedoel, want ons het allemaal 'n invloed op iemand en ons gaan allemaal uit iets hieruit leer. In die middel van die verhaal van hierdie leiers, vind ons die woord van God. Die woord van God het hulle denke en lewens verander, en dit het 'n volledige plan vir herlewing en hervorming tot gevolg gehad. Nog altyd was die woord van God die sentraal, wanneer daar 'n herlewing was in die Bybel. Ook in ons geskiedenis kan ons dit sien. Ons lesie sê, so ons maak nie saak wie ons is en wat 'n rol ons vervul nie, moet ook op dieselfde wyse die woord van God die middelpunt van hoe ons as Seventh Day Adventiste Christene lewe maak. So die Bybel moet 'n impak in ons lewe hê. Reg? Hoe ons as Christene lewe, nie net Seventh Day Adventiste Christene, maar kinders van God, moet die Bybel
moet ons levens deurtrek word met die beginsels van die Bijbel. Nou Mariki, jy word nou in sondagse gedeelte een paar leiers genoem, en het praat van ons nou sê of het goed of sleg is, die invloed wat leiers het op sondag, wat kan jy ons leer? Ja, hier so by sondagse gedeelte praat ons van die invloed wat leiers het, en ons kan sien dat as leiers weet ons mens krijg goeie leiers en slechte leiers, leiers wat goeie dinge doen en slechte dinge doen, en dit wat die leiers doen het een impak op die mense wat hulle gaan volg, hulle kan een goeie invloed hee of hulle kan een slechte invloed hee, en dit is nou wanneer ons hier so gaan kyk, is verskillende invloede wat hier so uitgeoefen is. En die eerste tekstvers wat hulle ons benaastaan is 1 Konings 12 vers 1 tot 16, nou dit is nogal lang stikke wat hulle wil hee, ons moet die lees, so die kykers kan dit by die huis self gaan lees, maar ek gaan net opsom wat vannacht gebeur het daar. Die eerste een is Rehabeam, ek hoop ek sê dit Rehabeam, reg. Ja. En ek het gesê sy invloed was sleg gewees. Wat hier so gebeur het is, hy is koning gewees. En die volk het na hom toe gekom en hulle het vir hom gesê, die vader het vir ons werk was zwaar gewees, maak dit asseblief vir ons ligter. En hy het na die oudstes toe gegaan, sy raadgevers, en hy het vir hulle gevra, okay, wat moet ek doen? En hulle sê, luister vir hierdie volk, maak hulle las vir hulle ligter, en dit sal vir jou voordeel wees. En hy toe daarna, toe gaan hy na jong mense, sy ouderdom waarmee hy groot geword het, en hy het met hulle gaan praat, en vir hulle gaan vra, wat moet ek doen? En hy sê, ach, hulle dink, jou pa het hulle swaar las gegee, sê vir hulle, jy gaan hulle las nog zwaarder maak. En in plaas van wat hy toe vir die oudstes geluister het, het hy vir sy vriende geluister, wat nie die wysheid het, wat die ouwer mense sal hê nie. En hy het gegaan, en hy het gedoen soos wat sy vriende gesê het, en die volk het op die einde teen hom gedraai. En ek dink, is 'n slegte ding gewees, wat hy daar gedoen het, deur vir sy vriende te luister, in plaas van die mense wat regtig kennis dra van wat aangaan. Die tweede een hierso is Petrus, en dis in Handelinge 15 vers 7 tot 11. En hierso het hulle gepraat, hulle was besig om te praat oor die besnijdenis, en oor of hulle besny moes word of nie. En daar was 'n gestryery gewees, en Petrus het toe opgestaan, en hy het beheer geneem van die situasie, want het het regtig, dit het begin om 'n twist te raak tussen die mense. En hy het opgestaan, en hy het beheer gevat, en hy het gepraat van die besnijdenis van die hart, dat God ken die hart, en dit gaan nie net, dit gaan oor die besnijdenis van die hart. En net daarna, toe hy klaar gepraat het, toe die strijd opgehou, en dit het weer bedaar, en hulle het weer ordentlike gesprek gehad. Die derde een is Josia, wat in 2 Konings 23 vers 1 tot 10 is, en nie so het ek weer gesê, hy was 'n goeie leier gewees. Nou wat hier gebeur het is, daar was ander heidense gelowe en godsdienst wat in die stad aanbid was, en Josia het toe gegaan en hy het alles gaan verwyder, en hy het dit buite die stad gevat, en hy het al die standbeelde gaan verbrand, en die priesters wat daar was, alles het hy weggevat, al die heidense gelowe en gewoontes het hy uit die stad uitgevat, en hy het vernietig, en hy het eergegee net aan God, wat hy hierdie heidense gewoontes een kant gesit het. Die volgende een by wie ons kom is van Deborah. En hierso het ek weer gesê, sy het goed opgetree, maar ek gaan vir oom Rian vra, of oom dit dalk asseblief ons hierdie stukkie kan lees, omdat hierdie nie rarig een bekende stuk is nie. Dis in Rigters 4 vers 1 tot 16. En hierso het ek gesê dat sy 'n goeie leier was, en ons gaan nou sien hoekom sy 'n goeie leier was. Rigters 4 vers 1 tot 16. Maar na die dood van Ehud het die kinders van Israel weer gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Daarom het die Here hulle verkoop in die hand van Jabin, die koning van Kanaan, wat in Hasor geregeer het. En sy leeroowerste was Sisera, 'n inwoner van Haroset van die heidene. En die kinders van Israel het die Here aangeroep, want hy het 900 eisterwaans gehad en die kinders van Israel 20 jaar lank swaar verdruk. En Deborah, 'n profetes, die vrou van Lapidot, het in die tyd Israel gerig. En sy het gesit onder die palm van Deborah tussen Rama en Bethel, op die gebergte van Ephraim. En die kinders van Israel het na haar opgegaan vir regspraak. Toe laat sy Barak, die seun van Abinoam, uit Kedes en Naftali roep, en sê vir hom,
het die Here, die God van Israël, nie bevel gegee nie. Gaan, trek naar die berg Tabor en neem 10.000 man van die kinders van Naftali en van die kinders van Zebulon met jou saam. Dan zal ik Sisera, die leeroverste van Jabin, met zijn strijdwaans en zijn menigte naar jou, naar die spruit Kishon trek, en ik zal hom in jou hand gee. Maar Barak sê vir haar, as u met my saamtrek sal ek gaan, maar as u nie met my saamtrek nie, gaan ek nie. Toe sê sy, ek sal sekerlik met jou saamtrek, maar die eer sal nie joune wees op die pad wat jy sal gaan nie, want die Here sal Sisera in die hand van 'n vrou verkoop. En Deborah het opgestaan en saam met Barak na Kedes getrek. Daarop het Barak Zebulon en Naftali by mekaar geroep na Kedes toe, en 10.000 man het op sy voetspore opgetrek, en Deborah het saam met hom opgetrek. En Heber, die Keniet, het hom afgeskuif van Kain, van die kinders van Hobab, die swaar van Moses, en het sy tente opgeslaan tot by die terpentijnboom by Sanaim, naby Kedes. En toe hulle aan Sisera berig bring dat Barak die seun van Abinoam na die berg Tabor opgetrek het, het Sisera al sy strijdwaans, 900 eisterwaans en al die manskappe wat by hom was uit de Haroset van die heidene na die put, spruit Kishon by mekaar geroep. Daarop sê Debora vir Barak, maak jou klaar, want dit is die dag waarop die Here Sisera in jou hand gee. Trek die Here nie voor jou uit nie. Toe trek Barak van die berg Tabor af en 10.000 man achter hom aan. En die Here het Sisera met al die waans en die hele leer deur die skerpte van die swaard in verwarring gebring voor Barak uit. En Sisera het van sy wa afgeklim en te voet gevlug. Maar Barak het die waans en die leer achterna gejaag tot by Haroset, die hy van die heidene, en die hele leer van Sisera het deur die skerpte van die swaard gevaar. Daar het selfs nie een oorgebly nie. True. Nou, hierso wat hierso gebeur het, is daar was basies 'n oorlog geweest tussen hierdie twee groepe. En Deborah het hulle herinner aan die woord van God, aan wat God gesê het. En sy was selfs, sy as vrou, was selfs bereid om saam te gaan. In hierdie oorlogsgebied, as vrou, het sy gesê, ek sal saam gaan. En het wys ook net die geloof wat sy gehad het, dat sy geweet het, die Here sal haar beskerm. Die laaste enetjie wat hulle hierso het, is Agab. En ek het gesê, hy was 'n slegte leier gewees. Nou, Agab, het, daar was een stuk land gewees, een wingerd gewees wat hy graag wou gehad het. En hy het vir hierdie man gesê dat, geef vir my jou wingerd, ek sal het by jou koop, of ek sal vir jou een ander stuk grond gee. En hierdie man sê toe aan Agab, ek kan dit nie doen nie, ek kan nie my vaders se land sommer net so weggee nie. En Agab het kwaad geraak, hy het soos 'n seentjie neergeval en sommer 'n tantrum gegooi. En na sy vrou toe gegaan, en toe sy vrou daar aankom, vra sy van wat gaan aan. En hy sê toe van, nee, so en so het gebeur, en hierdie vrou het toe gegaan. En sy het twee mense gekry om valse getuienis te lewer teen hierdie man, om te sê dat hy teen God en teen die koning gevloek het. En klomp ander mense mekaar gekry, dat hy gestenig geword het. En dit het toe so gebeur, sy het sy die briewe uitgeskryf, sy as vrou, en sy het toe haar man se seelring gevat, en dit daarop gesit en het uitgestuur. En dit is toe wat gebeur het, en die man is toe op die einde van die dag gedood. En toe sy nou om toe gaan en vir hom sê, gaan vat jou stuk land, die man is dood. Toe staan hy op, vee sy trane af, loop en gaan vat die stuk land vir hom. So, dit was 'n baie slegte leier gewees, dat hy nie herself kon staan of gesê het, weet jy wat, dit is jou land. Kom ek los dit eer in die man, as sy vrou toe gaan, dat sy vrou beheer moes neem, want hy was te swak 'n leier gewees om dit te kon doen. Ok, en dit bring ons nou hierso by die vraag wat hieronder is, wat sê, alhoewel ons net vlugtig hierna gekyk het, watter lesse kan ons uit hierdie verhale oor goeie en slegte leierskap neem, en hoe kan ons, wat ons hieruit geleer het, op onsself watter rol ons ook al vervul toepas? Nou, hierso is baie, die een is magsgebruik Agab, Deborah, sy was bereid om buite haar comfort zone te in 'n oorlogssituasie in te gaan. Josia het, daar was afgodsdienst die hele land gewees, en hy het opgestaan as die nuwe koning, hy het gesê, ek breek het af, en hy het seker baie teenkanting gekry. Petrus, wat die Here vir my gawe gegee het om die mense te kan praat, en die stryery te stop. Rehabeam, natuurlik baie, baie dom, hy het geluister vir sy vriende, en dis is 'n goeie ding om te luister vir mense wat ondervinding in iets in het.
en na jou maaikies te luister wat nie weet waarvan hulle praat nie. Weet jy, wat denk jy? Ja, ek denk hieruit kan een mens optel, as jy die hele verhalen lees, dat die leiers wat God se wil gedoen het, was eintlik allemaal goeie leiers. Die wat die wereldse type manier gevolg het, was allemaal zwak leiers. Die wat hulle eie belange nagejaag het. Maar die leiers wat God se belang op die hart gedra het, hulle het uitgestaan as goeie leiers. En ons gaan vandag, maak die saak waar jy werk nie, gaan jy eider onder een goeie of onder een slechte leier werk. Dit is so. En elkeen van ons, wat het leierpositie ons ook al betreed, is het net by jou huis, by jou gesin, gaan hy self van toepassing wees. As jy volgens God se wil die dinge doen, gaan jy een goeie leier wees vir jou gesin, of vir jou kerk, of vir whatever. Amen. Maar as jy jou eie belange najaag, gaan jy nie een goeie leier wees. Amen, baie baie dankie. Ok, en dit bring ons dan by maandagse gedeelte, Rian, hoe die Here die kwaad sien. Ja, hulle sê hierso, lees die volgende tekstverse, wat sê dit aan ons oor hierdie leiers en hoe hulle die mense oor wie hulle geheers het beïnvloed? So, ek weet nie of die opskrif van die les werkelijk die vraag aanspreek nie, maar ons kan gaan kyk na 1 Konings 15 vers 26, dit het ek ook net soos wat Krieks gemaak het, vinnig opgesom. En dan sien ons dat die koning gesondig het, en as gevolg van sy sonde, het hy sy volk laat sondig. En die selle met 2 Konings, 2 Konings 13 vers 1 tot 3, hy het gesondig, en as gevolg van sy sonde, het hy Israel laat sondig. Want ons is gewoonlik om maar achter ons leiers aan te beweeg. Ek weet uit die kerk wat ek uitgekom het, onder andere, jong, as doom nie kon keier, moes alles net die beste uitgehaal word, want doom nie kon keier. Jy weet, ons hemel maklik mense op, en as die persoon iets sê, dan loop ons blindelings achter hulle aan. En dit is nie veronderstel om so te wees nie. Die een achter wie ons moet aanloop, en voorbeeld volg, is die van Jesus Christus. Maar kom, ons gaan kyk, ons gaan lees Johannes 11. Johannes 11 vanaf vers 46 tot 53. Maar sommige van hulle het na die fariseers gegaan en hulle vertel wat Jesus gedoen het. En die owerpriesters en die fariseers het raad bijeengeroep en gesê, wat sal ons doen? Want hierdie man doen baie tekens. As ons hom so laat begaan, sal allemaal in hom glo. En die Romeine sal kom en ons land en ons nasie albei afneem. En een van hulle, Caiaphas, wat daar die hoofpriester was, sê vir hulle, julle weet niks, en dink nie daaraan dat dit vir ons voordelig is, dat een man vir die volk sterwe en nie die hele nasie omkom nie. En dit het hy nie uit homself gesê nie, maar omdat hy daar die hoofpriester was, het hy geprofeteer, dat Jesus ook vir die volk sou sterwe. En nie alleen vir die volk nie, maar ook om die verstrooide kinders van God tot die eenheid saam te voeg. Van die dag af het hulle toe saam beraadslag, om hom om die lewe te bring. Hier is nou weer eens die geestelike leiers van die land, en weer eens, daar is opgekyk, ons sien, Jesus het dit self genoem, hy sê daar is van die wat daarvan hou om in die straat te loop, en aangespreek te word as rabbi, rabbi, en ek weet nie wat alles nie. So, die mense kyk op na die leiers, en ons weet wat het hierdie leiers gedoen. Hulle die mense so beïnvloed wat, die mense wat fisies vir Jesus gesien het, sy wonderdade, sy genesingsdade gesien het, het op die einde van die dag saamgeskree, kruisig om, kruisig om. So dit is die invloed wat die leiers op hulle het. Hulle sê daar in die middelste gedeelte, dit is 'n ernstige gedagte vir baie van ons, wat enige soort leierskap hoesie betree, dat ons leiers moontlik mense of geestelik kan opbou of afbreek. Geestelike leiers wil invloed ander en bring hulle of nader aan God, indien hulle self na hom soek of nader aan die kwaad, indien hulle God nie soek nie. En dit is een voorbeeld, en dit is hoekom het so belangrijk was, soos wat jy gesê het, ons moet so leef, soos Christene moet leef. Ons kan vir mense baie dinge vertel, maar as hulle dit nie in ons dade sien, gaan ons hulle nie beïnvloed nie. Amen. So ons lewenswyse moet spreek van ons dade. En dan een ander ding wat vir my mooi was, hulle sê, aan die ander kant, die feit dat daar diegene was, wat nie deur Esra,
Nou praat hulle van Esra en Nehemia, nee. Hulle sê in teenstelling met wat hierbo gesien is, is die feit dat Esra en Nehemia een sterk verhouding met God gehad het, onweerlegbaar. Toch weet ons dat van die mensen wat onder Nehemia en Esra was, wel afvallig geraak het. Nie geluister nie. Nie geluister het nie. Die volk het gedurende hulle leierskap met God gewandel, zelfs al het alles niet altijd goed verloop nie. Die richting wat hulle beweeg het was nader aan God. Maar nou aan die andere kant, die feit dat daar diegene was wat niet dier Esra en Nehemia se invloed geraak of verander was nie, bevestig dat ons net ons eigen geloof uiteindelijk die verskil in ons levens kan maak. Ek sê dit baie keer vir mense en dan sê my kind, maar jy het my kwaad gemaak. Sê nie, jy het gekies om kwaad te word. Ja. So maak nie saak nie, die leiers kan die voorbeeld stel, aan die einde van die dag lê die besluit by jou. Jy gaan nie soos Adam en Eva in die maak en sê maar, dis die en sy skuld nie. Die Heer gaan vir jou vra, David, hoekom het jy so gemaak? Jy kan dalk sê, ja, maar jy weet, my kind het my vreselijk gefrustreer, of my vrou het my kwaad gemaakt, maar hy gaan vir jou vra, David, hoekom het jy, want jy van beter geweet. Amen. So elkeen van ons, maak nie saak of jy onder een goeie leier, of onder een slechte leier, of die leierskap in jou kerk dalk nie na wense is nie, of by jou huis nie, jy gaan aan die einde van die dag, ek ken baie kinders wat in huise groot geword het, waar daar gerook en gedrink is, en maag geslaan en gevloek en geskree is, wat gekies het om nie die lewenswyse te volg nie, hulle haat drank, hulle haat sigarette as gevolg daarvan, so ons kan nie sê, ja, maar dit was so in my ouwe reis nie, aan die einde van die dag het jy en ek een keuse, of ons, wat ons gaan doen, en vraag wat hulle van daaronder vra is, denk na oor die mense in jou eie invloedsfeer, op wat een manier kan jy jou invloed verbeter, dus die ding wat ek gesê het, jy is of een leier, by jou huis, of by jou werk, of in jou kerk, maak nie saak wat nie. Baie keer denk mense, hulle is hier by die kerk, is hulle in een leiderspositie, en hier trap hulle mooikies in hulle spore, maar môre dan hoor jy iemand, het vir iemand in die dorp gesien, en daar die persoon om soos een vark gedra. Dan beteken die leierskap wat hy in die kerk gegee het, niks nie. So ek weet nie, hoe voel julle oor die vraag, wat maniere kan ons leierskap invloed verbeter met die mense met wie ons in aanraking kom? Ek dink my enigste resep is kyk na Jesus. Ek moet tyd saam met die Here spandeer. Ek moet sy woord lees, dan sal ek meer soos hy word. Want ek het al gevind as ek konsentreer op my foute en ek werk aan my foute en ek probeer daai fout en ek konsentreer op daai fout, sukkel ek en daai fout word vir my te groot, maar wanneer ek konsentreer op Jesus, en op sy woord en tyd saam met hom spandeer en het voor sy voete neerle, dan is het asof die Here vir my die vermoë gee om hierdie dinge te kan oorkom, om 'n beter voorbeeld te wees, 'n beter leier te wees dan wat sy situasie ook al. Ok, dit bring ons by Dinsdag. Marietjie, durf en bemagtiging. Reg, hierso by durf en bemagtiging op Dinsdagse gedeelte vra hulle dat ons Nehemia 4 vers 7 tot 23 lees. Nou dit is 'n baie lang stuk. Maar ons is baie bekend met hierdie stuk, want ons het ook al in baie lesies, het ons al terugverwys na hierdie gedeelte. Nou wat hier so gebeur het is, die ander volke het probeer om die Jode te intimideer, en hulle af te skrik, en hulle bang te maak, dat hulle nie die stad en die tempel moes herbou nie. En hier so, spesifiek in Nehemia 4 vers 7 tot 23, sien ons hoe Nehemia as leier hierdie situasie hanteer het, en ons sien ook hoekom hy die situasie so hanteer het. Nou wat hy hierso gedoen het is, in plaas van wat hy teruggestaan het, en hy toegelaat het, dat hierdie mense hulle intimideer, het hy initiatief geneem. En hy het die volk, het hy slag gereed gekry, vir dit wat moontlik kon gebeur. Hy het nie net gesê, ok, ek gaan dit aan u oorlaat nie, maar het sy gedeelte ook gedoen. Hy het gesê, ons het ook een kant om te bring hier. En hulle het met, soos wat ons al gepraat het, wat hulle met die spies aan die ene hand en met die andere hand gewerk het, om te bou aan die muur en te bou aan dit wat nog gebou moes word, wat hulle reg gestaan het, vir as daar enige oomblik een geveg moes uitbreek. Daar was wagte in die aande gesit om te kyk na die stad en hulle moes in spesifieke plekke slaap, dat hulle ook beskerm kon word. En Nehemia het nie net gesê, ok, gaan werk julle, en dan sal ek ook maar in die veiligheid bly van die veilige area nie. Hy het saam met hulle ook gegaan, hy het sy mense gevat, ek dink dit is
in Nehemia, die laatste vers, waar het sê dat hy saam gestaan het. Ja, vers 23, kan ek het vir ons lees? Ja. Maar ek self en my broers en my mense en die manne van die wacht, wat my gevolg het, het nooit ons kleer uitgetrek nie, elkeen met sy wapen en water. En al wys het net, hy het nie gesê, oké, okay, hier is wat jy moet doen, stond terug nie. Hy as leier het self gegaan en hy het vir die mense gewys, dis hoe. Ek gaan julle nie alleen los nie, ek is hier by julle, ek is vir julle. Ons gaan het saam doen en ons vertrou in die Here. En dit is hoekom hy so kon sterk gestaan het. Die stukkie wat ek hierso onderstreep het, wat vir my mooi was, wat gesê het, Nehemia se ferme toewijding aan die werk van God en net so ook sy ferme afhankelijkheid van God was die rede hoekom sy vijande nie daarin kon slaag om hom te oorweldig nie. Want hy het vastgestaan in God, in sy geloof. Amen. En so het hy ook die volk bemoedig om ook sterk te staan en nie te val onder die druk nie. En dit bring ons by die vraag wat hieronder is, wat sê, alhoewel die context verskil, hoe weerspeel die volgende tekstvers dit wat ons in Nehemia gesien het? Maar iemand sal sê, jy het die geloof en ek die werke. Toon my jou geloof uit jou werke en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Sorry, ek was nou bezig om iets anders hier so te lees. Die vraag hier so is, dit wat ons hier gesien het, hoe stem het oor een met die volgende vers van Jakobus 2 vers 18? Maar iemand sal sê, jy die geloof en ek die werke, toon my jou geloof uit jou werke en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Werke en geloof gaan saam. Gehoorsaamheid is geloof. Gehoorsaamheid aan die wil van die Here, om die wil van die Here te doen, dit is geloof. Dit is die bewys van geloof. Soos my bors op en af beweeg, dit is bewys dat ek asemhaal. So is die werke. Die werke is die bewys dat daar geloof is. Jy kan nie sê ek het geloof, maar jy het nie die werke nie. En Rian, hoe sê jy? Ja, nee, ek stem 100% saam met jou. As jy nie geloof het nie, hoekom wil jy in elk geval in die werke doen? Want as jy nie glo dat God daar is nie, as jy nie glo dat Christus vir jou sonde gesterf het nie, hoekom wil jy dan die werke doen? So, die werke volgens my spruit voort uit 'n dankbare hart vir wat God vir ons gedoen het. En dit is een bewys dat ek glo dat Jesus vir my sondes gesterf het. So, nee, die wat jy sê is vir my 100%, is prachtig. Ja. Goed, dit bring ons aan by woensdag, doelwit en passie. Hulle vraag is met Nehemia 2 vers 1 tot 10 en Esra 7 vers 8 tot 10 lees. En Nehemia 2 vers 1 tot 10 is daar in die begin van Nehemia, waar dit sê dat hy het sy broer het na hom toe gekom, ek dink is Hanani, en vir hom vertel van Jerusalem staan stil, die mure word nie gebou nie, die poort is nog steeds verbrand, en hy het bitterlik geween, en hy het gevas, en hy het geleentheid gesoek, vir die Here gebid, asseblief, gee my geleentheid om met hierdie koning te kan praat die oor, en die koning het het gesien, en natuurlijk de rest, soos in Engels sê, is history, die koning het om toe gestuur om die mure te gaan herbou, maar wat ons gevind het hierso is, dat hy het gevas, en hy het gebid, want hy het een passie gehad vir die huis van die Here, vir die stad van God. En diezelfde vind ons ook met Esra. Esra, dit sê, hy het sy hart daarop gerig om die woord te studeer, sodat die volk die woord kan leer. So die feit dat het sê, hy het sy hart daarop gerig, sê vir ons dat hy het een passie gehad vir die kennis, vir die woord van God en om die nasie te leer. So al toe hierdie manne, as leiers het een passie gehad vir dit wat hulle gedoen het. Hulle het die drijfskracht gehad en hulle het een doelwit gehad, hulle het een punt gehad waarna hulle toe gewerk het. En die punt wat Nehemia gehad het, was dat die stadse mure gebou kan word. Nee? Nehemia sin was dat die kinders van God die woord van God leer. En ons het gelees deur die kwartaal, gelees deur die kwartaal hoe hy vele kere die woord aan die volk voorgelees het, en hulle geleer het, die dienst van die ander leviete. So, dit sê vir ons as leiers, is het belangrijk om doelwit te hê, om een visie te hê. Mens kan nie net een leierskap kom en sê van, hierdie bediening hê, en ons het nie een visie nie.
Ons het nie een missie of een richting of doelwitte wat ons probeer bereik nie. Dan gaan ons net aanhou en ons gaan nooit enige verbeterings doen nie en op einde van dag gaan alles doodloop. Soos bijvoorbeeld een van ons doelwitte is om een beter computer te kry, zodat die editing niet 2 weke vat nie, maar dat het baie korter kan vat, een computer wat vinniger is. En ons het een manier hoe ons daarna gaan werk, zodat ons hierdie einddoel kan bereik. Nee? Dit sê so, Esra het het gedoen door die skrif te bestudeer en die volk daar volgens te leer. Nehemia die mense aangemoedig om te doen wat reg is en om God vreesloos te verteenwoordig. Beide manne wou een herstellende Jerusalem gesien het, maar nie net die gebouwen nie. Hulle wou ook een geestelike herleving en hervorming in die levens van die inwoners gesien het. Dit is hoekom hulle tereggewys berisp en soms beveel het dat een sekere prosedure gevolg moes word. Groot leiers glo in iets groter as die gewone en die middelmatige. Esra en Nehemia het in een liefdevolle machtige God geglo, een God wat wonderwerke kon doen. Hulle wou hê dat allemaal een intieme verhouding met hom moes hê. En ek denk in die kerk as leiers, of as ouers, as leiers by die huis, of as een vriend of vriendin van ander vriende, moet dit ook ons doelwit wees. Om ander te help om Jesus beter te leer ken, om een verhouding met die Here te hê. Dit moet ons hoofdoel wees, want dit is waarom ons hier so is. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Nee? In al ons omstandighede, in ons invloedssfeer, waar ons ook al is, is ons een type leier. Het ons iets wat ons met hulle kan deel, en dan praat van geestelike dinge. Nee? Maar ons moet onthou, ek kan nie sê ek het geloof, maar ek het nie die werke nie. Die mense gaan my geloof en my werke sien. As my geloof nie is waar het moet wees nie, dan moet ek tyd spandeer saam met die Here in sy woord. Want hierdie leiers was leiers gewees en suksesvol leiers gewees, nie dat die mense altyd geluister het nie, maar hulle het uitgevoer wat hulle moes, omdat hulle gestaan het op die woord van God, wat baie, baie belangrik is. Dit bring ons dan by donderdagse gedeelte, nederigheid en volharding. Rian? Ja, hulle sê, ons moet lees Esra 8, vanaf vers 21 tot 23 en dan 31 en 32. Esra 8 vers 21 tot 23. Toe het ek daar een vastheid uitgeroep aan die rivier Ahava om ons te verootmoedig voor die aangezicht van onze God ten einde van hom een voorspoedige reis te vra vir ons en ons families en al ons goed. Want ek was skaam om van die koning een leer en paardryters te vra, om ons te help teen vijanden op die pad, omdat ons met die koning gespreek en gesê het, die hand van onze God is ten goede oor allemaal wat hom soek, maar sy krag en sy toren oor allemaal wat hom verlaat. So het ons dan gevas en onze God het gevra en hy het ons verhoor. En dan vers 31 en 32, daarna het ons weggetrek van die rivier Ahava af op die 12e van die eerste maand, om naar Jerusalem te gaan, en die hand van ons, die God was oor ons, zodat hij ons gered het uit die hand van die vijand, en die wat ons voorlee op die pad. En ons het in Jerusalem aangekom, en daar 3 dagen geblei. Nou vraag hulle, sou jy Esra se besluit, om nie met die koning te praat nie, as een dwaas of een dapper, of dapper sien? En hoe het Esra en sy mense nederigheid getoon? Wel, ek glo nie, hy was dapper nie. Anders sou hy nie elk van die vir God gevraad vir beskerming nie. Dan so hy net, soos die Engels gesê, presumptuous sin gepleeg het en gesê het, kom ons trek, die Here se hand is oor ons. Die feit, hy was ook nie dwaas nie, die feit dat hy wel vas uitgeroep het, het gewys dat hy eintlik een nederige mens was. Hy het besef, hy kan nie. Dis nie ek Esra wat die volk gaan lei nie. Amen. Dit is God se werk, en die ander ding is, hy het ook sy God verkondig aan die heidense leier, en sou hy nou na die koning toe gaan, dan gaan die koning vir hom sê, maar jy dan gesê, jylle God se hand is oor allemaal wat goed is, maar nou kom vraag jy vir my beskerming, hoe is hierdie God dan van jou? So hy was nederig, hy het na sy God toe gegaan wat hy verkondig het, en hy gevra, asseblief, ons het hierdie werk, ons het hierdie taak wat hy ons opgeleid, en ons het baie skatte gekry wat ons moet nou so vat so en toe. En weet, stories loop, daar is mense wat al reeds wees, ons is op pad met hierdie goud, en ons kom vra u beskerming oor ons. So, vir my is dit 'n teken van nederigheid,
En nadat hulle gevas en gebid het, het hulle woord by daad gevoeg en hulle het getrek en ons sien dat die Here hulle veilig gelei het. Ons het wel later het wat Nehemia, toe hy getrek het, maar onthou nou net weer eens as ons gaan kyk na Esra was die profeet en Nehemia was die goewerneur type van ding. So die een se sienings was meer uit 'n geestelike oogpunt gefokus op God en wat God om gaan doen en waarvoor hy staan as profeet en dan ook Nehemia wat nou weer die goewerneur, hy was nou meer die regsaspek met die siviele reg en al die type goed. So dit was vir hom makliker om in te skakel by daai gedeelte. En dis hoekom Nehemia dit gedoen het. Maar nou verwysel ons ook, hulle vra hierso by die middelste gedeelte, hoe het Nehemia nederigheid getoon? En dit kry ons in Nehemia 5 vanaf vers 14. Hulle sê ook van die dag af dat ek aangestel is om hulle goewerneur te wees in die land Juda van die 20ste jaar af tot die 32ste jaar van koning Artasaste, 12 jaar lang, het ek en my broers die brood van goewerneurs nie geëet nie, terwyl ek die vorige goewerneurs wat voor my was, die volk swaar belas het en van hulle brood en wyn geneem het. Daarna 40 sikkels silwer. Hulle mense het ook heerskappy gevoer oor die volk, maar so het ek uit vrees vir God nie gedoen nie. En ook by die werk van hierdie muur het ek volhard, sonder dat ons grond aangeskaf het, terwyl toch al my mense daar by die werk versamel was. En die Jode, die leiers 150 man, sowel as die wat uit die heidene rondom ons na ons toe gekom het, was aan my tafel. En wat vir elke dag berei is, een bees, 6 uitgestoekte stuks klein vee en voels, is berei op my koste. En elke 10 dae allerhande soorte wyn en oorvloed. En daarby het ek toch die brood van goewerneurs nie begeer nie, omdat die diens swaar was op hierdie volk. Dink my God, my ten goede, aan alles wat ek aan hierdie volk gedoen het. So as dit nie een teken is van nederigheid nie, hierdie man is een posiesie, hy is aangestel deur die koning wat daar regeer, en hy het die volste reg gehad om al hierdie goedes van sy onderdane, en hy het net gesê, my volk is verdruk, saam met my, want ons is balling, en hy het besluit, hy sal nie nog een verder las op sy volk leen nie, en hy het nederigheid, het hy saam met hulle gewerk, soos wat Kriekie dan ook vir ons gelees het. In nederigheid het hy saam met hulle gewerk, hy het sy hand nie van die ploegskaar afgehou nie, hy het nie net gesit en opdragte uitgedeel nie. Hy het actief van die werk deelgeneem saam met die mense, en in plaas om kos van die mense af te kry, het hy kos versien. Hulle sê, so Nehemia was altyd beskikbaar en vrygewig met sy dienslewering aan die mense, en hy het hom nie self hoor as ander geacht nie. Hy het die hoogste pos in die Joodse nasie gedurende daardie tyd bekleed, en toch was hy ruimhartig. Op hierdie manier het hy die lewe en leer van Jesus weerspiel, wat ons leer dat die beste manier om te lei, is om ander te dien. Jesus het dit gedoen, en daarom moet ons, afgesien van ons rang, dieselfde doen. Die dametjie wat vandag by ons gepreek het, het vir ons een nieuwe prentjie gegee rondom die woord joy. En waarin kry jy joy? En dan sê hulle, jy is vir Jesus first, O is for others second, and why? Is you, why you, is for you last. En dit is die motief wat ons hier so sien. Hy het God eerste geplaas, God se werk, dan het hy sy mense om hom self hoor gesien, want in plaas om kos te vat, het hy vir hulle kos gegee, en hy het homself laaste gesit. En dit is een ding wat ek dink elkeen van ons kan leer en toepas in ons eie lewe, en die, as ons met ander mense omgang. En dan die vraag hieronder, en toe hy gaan sit het, roep hy die 12 en sê vir hulle, as iemand die eerste wil wees, moet hy die laaste van allemaal en allemaal sy dienaar wees, Markus 9 vers 35. Wat leer Jesus se woorde ons hier, oor wat het beteken om 'n ware leier volgens God se siening te wees? Jesus het 'n paar keer die stelling gemaak, as jy die hoogste wil wees, moet jy die laaste van allemaal wees, moet jy allemaal sy dienaar wees. Hy het kort gepraat en gesê, ons moet soos kindertjies wees, want kindertjies hardloop rond van mama en papa, en hulle wil goeders doen vir mense. As ons so is, dan is het werkelijk Christus wat in ons leef. Filippense 2 vers 5 tot 8, sê baie duidelik, hierdie gesindheid wat in Christus was, moet ook in julle wees. En dan praat hy van Jesus wat afgestap het, eers God was en toe wese geword het, mens geword het, homself verneder het. Dit is die karakter van God, opofferende karakter wat homself in sy eie lewe het, en hy is belangriker geag as ons nietige sondaars nie. Yes.
Grieks, wil jy iets sê daaroor? As ons, tot vandag, as ons gaan kyk in wêreldregerings, die mense werk, hulle werk nie allemaal noodwendig vir die regering, hulle betaal belasting. Daai belasting maak dat daar staatsambtenare is, wat veronderstel is om namens die regering die volk te bedien. Hulle moet die politie mag daarstel, wat jou kan beskerm, laat jy in veiligheid kan winkel toe gaan, vanavond in jou huis kan slaap. As jy siek is, laat daar instantie is waar jy oordentlike behandeling kan ontvang. So daai regering wat oor jou aangestel is of in plek in gekies is, is daar om sy mense te dien. Nie om hulle self te verryk uit die volk uit. En dis hoekom ek ook in die begin gesê, die leiers wat God volg, wat God se plan uitvoer, is goeie leiers. En die wat hulle eie belange najag, wat die wêreldse begeertes najag, is swak leiers. Slegte leiers. En slegte leiers. En mens sien dit duidelik in die Bybel. En ja, so kan mens baie dankie. Dankie Rian. Dit bring ons by Vrydag. Hier is een aanhaling Prophets and Kings, bladsy 677, wat vir my baie mooi is, en daarom wil ek het vir ons lees. Die werk van restauratie en hervorming, die die bandelinge wat onder die leierskap van Zerubabel, Esdra en Nehemia teruggekeer het, is een uitbeelding van die werk van geestelike herstel, wat in die einde van hierdie wereldse geskiedenis moet plaasvind. Die oorblijfsel van Israel was krachteloos en swak, blootgestel aan plunderaars, hulle vijande. Maar God het ten doel gehad om deur hulle 'n kennis van homself en van sy wet op die aarde te bewaar. Hulle was die bewakers van die ware aanbidding, die bewaarders van die heilige Godsprake. 'N verskeidenheid van ondervindinge het hulle te beurt geval terwyl hulle die tempel en die muur van Jerusalem herbou het. Sterk was die teenstand wat hulle moes verduur. Swaar was die leiers se laste in hierdie werk. Maar hierdie manne het met onwrikbare sekerheid voorwaarts beweeg, met 'n nederige gees en 'n vaste vertroue op God, met geloof dat hy sy waarheid sou laat triomfeer. Soos koning Hizkia het Nehemia die Here aangehang sonder om van hom af te wyk en sy gebooie onderhou. En die Here was met hom. Daar was aanhaling daarso, 2 Konings 18 vers 6 en 7. Baie mooi gedeelte hierdie. Die vraag van bespreking, waarom moet ons alles in ons vermoë soos vir God doen om ons leiers te ondersteun? Wel, dis ons Christelike plig, want die Here sê vir jou, as jy 'n slaaf is, moet jy die beste slaaf wees wat jy kan. Jy moet alles doen tot eer en verheerliking van die Here. Dan sê hy verder dat as mense oor jou wil kwaad praat, moet hulle met jou kwaad praat oor jou geloof miskien, nie omdat jy 'n slegte werker is nie. Verstaan? So jy moet jou werk so doen, dat hulle God in jou kan sien, en dat dit hulle ook na die Here toe kan lei, en hulle kan sê, hier is iets anders in hierdie man, wat nie my ander werk is nie, en dan as hulle begin ondersoek instel, dan kan hulle sien, maar hoor, man, hierdie ou is 'n sewendag Adventist, en as ek nog werkers wil instel, en hulle is allemaal so, gaan ek vir my nog sewendag Adventist aanstel. Amen, ja, amen. So, dit is daai. Askies, ek denk ook net, wie anders gaan ons leiers ondersteun as ons dit nie gaan doen nie? Hulle is ook mense net soos ons, soos ons gesien het in die lesie ook, dat daar goeie en slegte besluite gemaak word, want ons is net mens, maar hulle het daai ondersteuning nodig. Want om 'n leier te wees, is 'n baie veel eisende posisie. En dit vat baie van mense. En om ondersteuning te hê van die mense van wie jy leier is, ek denk, dit help mense ook om 'n beter leier te wees. Dankie. Ja, ek wil nou net daar by sê, weet, nou nie noodwendig in die wêreld daar buite nie, partykeer daar ook, maar vooral in die kerk, die mense wat baie keer vir leiersposisie gekies word, kan jy gaan ondersoek instel, daai persoon wou eintlik nooit 'n leiersposisie dalk gehad het nie, maar hy word gekies, want mense sien iets in die persoon raak, so dis is 'n persoon wat dalk in 'n plek is waar hy nie eintlik wil wees nie, en dis moeilik, en so persoon het die ondersteuning van die mense nodig, om sy werk na die beste van sy vermoë toe te kan doen. Amen. So, ja, dit is belangrik, dat ons leiers ondersteun. Amen. Dan praat vraag 2 van diensknecht leierskap styl. Diensknecht leierskap styl. Dis soos wat Jesus gesê het, as jy eerste wees, moet jy laaste wees, jy moet almal sy dienaar wees. Nou die vraag is hier so, hoekom is dit so moeilik, veel eisend, maar ook terselfdertyd lonend.
Waarom is het zo belangrijk voor een christenleier om ook een dienstknecht te wees? Wel, die ding wat ek sien baie keer in die wereld is, as een persoon nederig is en hy kom voor as 'n diensknegt, dan is baie mense daar buiten vir daarop uit om basis, vergewe die Engels, advantage te vat van so'n persoon, en dan denk hulle partij keer hulle kan oor omloop. Maar om 'n diensknegt te wees, moet ons ook nie verstaan, dit beteken nie met 'n vloerlap wees. Jy kan een christelike leier wees, en jy kan nog steeds ferm wees. Streng wees, ja. En streng wees, maar met liefde. Regverdig, met ja. Regverdigheid. So mens, die probleem is net al met een goeie balans handhaf, dat jy nie van jouself een vloerlap maak. Ja. Ek het die vorige gehad om vir so'n man te werk, Johan Treer nie. Hy was baie kwaai. Maar wie jy, hy sal my 3 in die ochende, hy moest eers 6 uur by die werk wees, maar dan sal hy my 3 in die ochende kom oplap in my huis, en my by die werk gaan aflaan, en weer terug gaan huis toe. So, in die sin het hy my ook bedien, maar hy was baie kwaai geweest. En as die ding verkeerd was, dan het hy dit gehoor. So, wat denk jy, Marietjie, van diensknecht en leierskapstyl? Dit is nou een nieuwe woord hier in my alfabet. Of nie alfabet nie, my vocabulary, wat is dit? Woordeskat. My woordeskat, dankie. Ek denk die beste voorbeeld, dan wie ons kan gaan kyk, is Jesus se lewe. Hy was een leier geweest, mense het opgekyk na hom, maar steeds was hy nederig geweest en hy het een diens gelever aan allemaal. Hy het sy disciples se voete gewas, maar hy was hulle leier geweest. En ek denk nie, daar is een beter voorbeeld wat mense van dit kan kry nie. Amen. Is om, ja, jy kan een leierskapspositie hê, maar is nie te sê, jy moet, wat is die regte woord? Jy moet heers oor hulle, asof hulle jou besittings is nie. Jy moet besef dat daai leierskap kan net so van mense al weggeneem word. Jy is nie daar vir jouself nie, maar jy is daar vir die mense. Jesus het self gesê, ek het nie gekom om bedien te word nie, maar om te dien. Nee, vers 3. Vraag 3, in die begin en aan die einde van die boek, en ook tussenin het Nehemia gebid. Beide Esdra en Nehemia was manne van gebed. Tel versigtig hoeveel keer die woord gebed in die boeken van Esdra en Nehemia genoem word. Hierdie leiers het gedurig deur gebid. Wat behoort dit aan ons oor ons eie gebedslewe te sê? Nou, die gees van profesie sê, dat gebed is die asem van die siel. Nee? Jy kan nie sonder jou asem gaan nie. Ok, vir 'n rukkie. Maar later aan gaan jy begin duistig word en jy gaan versmoor. En jy gaan nader aan brein dood wees en jou organe gaan stop. En jy gaan nie meer oorleef nie. Die bietjie suurstof wat oor was in jou lichaam sal opgebruik word en jy sal doodgaan. En dieselfde met gebed. As die mens nie in gebed lewe nie. Daai gedeelte wat sê, en jy nog het met God gewandel. Hy was constant in gebed met God gewees. Ja, die Bybel geef ons die antwoord. Die Bybel sê, in Engels, pray without ceasing. Ja, bid sonder ophou. Amen. Maar Jesus, wat jy wil sê vir gebed? Ja, gebed, soos Paul gesê, dit is 'n Christense asem. Want dit is hoe ons met God in communicatie is. Dit is hoe ons met hom praat, en baie keer ook as ons stil raak in gebed, hoor ons en denk ons al dinge wat ons nie sou gedink het nie, wat ek glo God is wat die Heilige Gees met ons praat. En as jy 'n goeie gebedslewe het, voel ek, gaan mens kans kan sien vir baie dinge, vooral om 'n leierskapsposisie te kan hê, want as daar besluit is wat jy gaan moet neem, jy gaan weet dat ek moet in gebed na God toe gaan. En God sal vir my die antwoord gee. Amen. Vraag 4. Ja, hy het die Here aangehang sonder om van hom af te wyk en sy gebooie onderhou wat die Here Moses beveel het. 2 Konings 18 vers 6. Dan vraag jy so, wat beteken hy het die Here aangehang? Hoe doen die mens dit? En wat het om die Here aan te hang met die hou van sy gebooie te doen? Hoe hang een mens die Here aan? Marietjie, hoe sal jy sê? Hoe hang een mens die Here aan? Die rarige en nou verhouding met hom te hê, deur elke dag jou Bybel te bestudeer, deur met God in kontak te bly, deur rarig 'n noue verhouding te hê. Amen. En te kyk na die lewe wat Jesus gelei het en ook probeer om so lewe te lei. Ja, hoe sal jy sê, Rian? Wat het dit doen met die onderhouding van die gebooie? Wel, as ons gaan kyk net na die woord aanhang, ek weet, hulle praat vandag, sê byvoorbeeld hierdie bekende ster, weet, musiekster, whatever, hy het 'n klomp aanhangers. Yes. Dit is mense wat... Fans is van hom. So, dit is mense wat lief is vir daai persoon se musiek, wat lief is
vir hom as mens wat graag naby hom wil wees, jy kan hulle vra wanneer is hy gebore, wat hulle gaan regtig in diepte in en kyk al hierdie goedes, wat is die ou se favorite kos wat hy eet, wat is dit? En dit is basies wat ons moet doen. Ons moet so aanhanger van God wees dat ons moet streef om alles van hom te weet en hoe meer sy liefde daardeur aan ons openbaar word, hoe meer ons dit sien, hoe meer wil ons ook doen wat hom behaag, want hy sê vir jou, as jy my lief het, onderhou my gebooie. Amen. So dis nie 'n moeilike opdrag wat hy ons sê. Inteendeel, as jy hom lief het, sal dit vir jou vreugde, sal dit vir jou plesier wees. Jy sal daarna smag. Yes, amen, prys die Here. Toe ek jonk was, op 'n stadium in my lewe, ek het baie, ek was aanhanger van verskillende mense gewees, en op 'n stadium in my lewe waar ek baie skaam is, was ek aanhanger van Michael Jackson. En raai soos wie wil ek gedans het. Soos Michael, raai soos wie het ek aangetrek. Ek het tot die dom pleisters op my vingers gesit. Nooit regtig weet waaroor dit gaan nie. Wat daai skwinkie. En vandag lag ek myself dood en ek kry skaam. Maar dit is wat 'n aanhanger is, nie? Wanneer jy Jesus aanhang, wanneer jy God aanhang, is jy naboots hom. Jy wil in sy voetspore volg. En dankie Vader, ek het Michael Jackson een kant toe geskuif en die Here is my nuwe idol, as ek dit so kan stel. En ek volg hom na. En mag dat julle kykers ook julle begeerte wees om die Here aan te hang en sy gebooie te gehoorsaam. Ek wil vir julle baie dankie sê dat julle hierdie kwartaal saam met ons gekom kyk het. Baie dankie ook dat julle by ons gaan aansluit met die nuwe kwartaal. Bid asseblief vir ons. En hierso is die e-mailadres waar julle ons kan kontak. As julle ons enige ondersteuning wil gee, ons sal dit baie baie waardeer en natuurlik gebed ook. Ons gaan nou afsluit en dan gaan ons vir Marietjie vra om vir ons af te sluit met gebed asseblief. Kom ons buig met ons hoofde. Baie dankie, liewe Jesus, dat ons hier by mekaar kan wees, dat U ons die kwartaal gedraai het, waar ons so bevoorregd was en wat U ons so geseën het, dat ons hierdie lesie aan die mense daar buite kon deel. Ek wil vra dat U asseblief saam met ons sal gaan, deur die res van die kwartaal, wat nuwe kwartaal, waar ons nou ingaan en waar ons ook 'n nuwe jaar inbetree. Wil ek vra dat U saam met ons sal gaan en ons sal help dat ons kan aangaan met hierdie lesies en dat ons kan bly staan vir U en dat ons nie hierdie lesies wat ons gedoen het hierdie kwartaal sal vergeet nie, maar dat ons dit in ons harte sal hou. Ek bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Amen, baie dankie. Ek wil vir elkeen van julle sê, voorspoedige nuwe jaar, tot volgende kwartaal, God se ryke seën.